By hierdie aktiwiteit vandag vra hulle: watter munte maak die totaal op? Nou dit beteken, jy moet nou gaan kyk in hierdie blokkie en ons eerste blokkie sê R5. Dan moet jy by hierdie ander geldjies in sy ry gaan kyk, wat se geldjies saam maak R5. Nou daar's verskillende maniere hoe ons dit kan doen. Ons kan sê R1 plus R1 gee vir ons R2, plus nog 1 is 3, plus nog 1 is 4 en plus nog 1 is R5. So jy kan al die R1 gaan inkleer. Maar jy kan ook sê R2 plus nog R2 gee vir jou R4 en dan sit jy net nog een by vir R5, so jy kan hulle 3 ook inkleer. En daar's nog ander maniere ook, so jy kan gaan kyk hoe jy dit graag wil inkleer. Ons volgende blokkie sê R10. Nou hier is weer verskillende maniere. Jy kan sê R2 plus R2 is R4, plus R5 is R9 en dan plus nog R1, dan gee dit vir jou R10. Of jy kan sê R5 plus R5 gee vir jou R10. Of jy kan aan 'n ander manier dink hoe jy dit wil doen. En ons laaste een sê R15, dan kan jy net gaan kyk in hierdie ry hoe jy vir R15 graag wil inkleer.